Salams and welcome. Thank you for joining me in chapter number 98 of episode number 98 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Please obtain your free copy today. Contact the IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-0026 or 27, MJC 021-6844-606, Muhammad's Hardware 012-374-6102, and this copy I got it from Jones, Yunus Musadada. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, in die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk 4, die vroue, Surah 4 An-Nisa, afdeling 20 van hoofstuk 4, veroordeling van huichelary. O julle gelowiges, wees voorstanders van regtigheid, getuies vir Allah, selfs al is dit tot skade van julle of julle ouers of julle verwante, ongeag of hulle ryk of arm is. Allah verlang van die ryk persoon net soveel as van die behoeftige. Volg nie julle begeertes sodat julle afdwaal nie. En indien julle die waarheid verdraai of daarvan afwyk, dan is Allah nog steeds bewus van julle dade. I think from the next episode, I will not repeat the phone numbers again because we've repeated it often enough. From the next episode, inshallah, I will repeat the phone numbers at the beginning of every new chapter of the book, inshallah. But we'll see maybe at the end of the series, right? And I'm thinking by now most people have got the numbers already. Let's start again. O julle gelowiges, wees voorstanders van geregtigheid, getuies vir Allah, selfs al is dit tot skade van julle of julle ouers of julle verwante, ongeag of hulle ryk of arm is. Allah verlang van die ryk persoon net soveel as van die behoeftige. Volg nie julle begeertes sodat julle afdwaal nie. En indien julle die waarheid verdraai of daarvan afwyk, dan is Allah nog steeds bewus van julle dade. O julle gelowiges, glo in Allah en sy boodskapper en die boek wat hy aan sy boodskapper geopenbaar het. En wie nie aan Allah en sy engele en sy boeke en sy boodskappers en die laaste dag glo nie, het voorwaar ver afgedwaal. Hulle wat eers glo en dan die geloof verwerp en dit daarna weer aanneem en weer eens verwerp en daarna in ongeloof toeneem, vir hulle sal Allah nie vergewe nie, ook nie na die regte weg lei nie. Vertel aan die huichelaars dat daar op hulle 'n smartlike straf wag. Hulle wat die ongelowiges in plaas van die gelowiges as vriende neem, soek hulle mag by hulle. Voorwaar Allah mag behoort aan Allah. Voorwaar alle mag behoort aan Allah. Hy het reeds in die boek, wat is die boek 16, die Koran. Hy het reeds in die boek die Koran aan julle geopenbaar, dat wanneer julle hoor dat die tekens van Allah bespot word, julle nie saam met die spotters mag sit nie, behalwe as hulle die gesprek verander. Anders sal julle saam met hulle gereken word. Voorwaar, Allah sal die huichelaars en ongelowiges in die hel by mekaar bring. Hulle wat wag dat ongelukke julle tref, verleen Allah 'n oorwinning aan julle, sê hulle, was ons nie saam met julle nie? En as daar 'n kans vir die ongelowiges was, Dan sê hulle, het ons nie die oorhand oor julle gekry en julle teen ongelowiges beskerm nie? Daarom sal Allah op die opstandingsdag tussen julle oordeel, en hy sal die ongelowiges nie oor die gelowiges laat seëvier nie. 98, this is 99, chapter 4. Join me in the next episode, which is episode number 99. Alhamdulillah Rabbil Alamin.